Dit is vir ons 'n voorreg om te gesels met Crescendos of Praise. Ek het dit reg nie, ek het die naam reg. Daar kom die kop knik. Hierso op Adventiste Radio Pretoria saam met my Sake Botha. Dit is heerlik lekker om die groep hier voor my te hê. Ons het vir juffrou Desiree Gous, ons het vir Daniel Seleka, ons het vir Akona Seleka en dan twee gesigte wat ek nie meer so bekend is nie, as hulle vir ons gou net wil vir ons gee. Wie is hulle en van waar is hulle? Ek is Janay Griesel en ek is van Pretoria, Philadelphia gemeente. Ek is Rochelle Griesel en ek is haar tweelingsussie en ek is ook van Philadelphia en Pretoria. Hier is 'n ongelooflike glimlag op elkeen se gesigte hierso en ek glo 'n warm gevoel in die hart soos wat hulle hierdie eerste bestaansjaarsvieringe suksesvol afgehandel het en dit was regtig 'n prachtprogram. Julle het uitgemis as julle nie hier was nie. En ek wil begin by die een wat al reeds baie gepraat het vanaand, maar wat vir ons nou op Adventiste Radio Pretoria so 'n bietjie woorde gaan wissel, juffrou Desiree Gous. En ek wil net by haar hoor eerste gevoelens na die afloop, hoogtepunte en wat dink u kan u op verbeter as groep en as musikant self? Vir my was dit baie 'n geestelike en 'n diep ervaring gewees. Ons het baie hard gewerk en vanaand kon ons sien wat is die vrugte van harde werk oor 'n lang tyd. My hoop is dat die jeug begeesterd is, dat hulle ook gaan begin instrumente opneem. Ek het klaar gehoor, daar's een wat wil viool speel. Jy weet, dis nou 'n goeie ding, want jy het viool gehoor en nou wil die kind viool speel. Dis wonderlik geweest. Wat vir my ook 'n wonderlike ervaring was die meelewing van die audience, nee? Hulle het hartlik saam gesing, ek kon hoor daai monde is oop en die gevoel was net goed geweest. So ja, dit was verrykend vir jy geweest. Fantasties. Daniel, I want to move to you and I'm going to change to English because I know you're more fluent in it. I would like you to focus on something for me here, something that's different with your group and your music that you're doing and making and producing and playing. It's not secular, but religious. And it's not any religious music. It's a specific type of religious music. Can you speak to that for us briefly? Yes, thank you so much for the opportunity and for the language switch. I am indeed more fluent in English. So our mission as a group is to share God's love through music. Now, when that is your mission, then you have to be very selective. Well, not very, but you have to be selective when you're choosing what type of music are you going to use to bring God's love to the world. And you have to, if you go back to, let's say, the times of the Renaissance, your 1400s, 1500s, 1600s, classical music, Baroque music. In those times, you had secular music and religious music, just as we have today. But if you played the two back to back, you wouldn't know the difference between the two. They sounded very similar. And sometimes that was the case because those who were employed by the church to make the music were also the ones composing music for everyday life scenarios, right? Now, if we look at where we are now, music has become very degraded. Not all of it, but in certain respects. You can see the degradation that has taken place in music. And the degradation is evident in the way that it degrades the characters of those who listen to it. The way they dress, the way they act, the way they live is a reflection of the music that they listen to. And so what we want to do is we want to put our foot not just into the waters of the church, but into the waters of the world, with music that, although it may not necessarily be directly Christian, or may not have been composed for a Christian setting, simply by its form and its style, it is something that can be used as a vehicle to share God's love with others. So most of our selections, in fact, we do both contemporary and classical and Baroque. So we do quite a wide variety in terms of the different epochs of time from which we choose our music. But in all of it, you can hear the music itself and the style of music is pure, something that can be used to give glory to God. Daniel, thank you very, very much for that brief overlook on the type of music that you're bringing to not only Adventism, but to the world. I see Akona is walking away, but I'll get to her because I really need to hear her experience
regarding the cello that she's been playing and the short amount of time she's been playing and how good she's playing. But let me go over to you two ladies, the twins. And in no particular order, just share with me your experience as young people playing in an orchestra or in an ensemble that doesn't play your average type of music. What is your experience regarding that? Dis baie lekker vir my. Ek geniet dit baie om my instrument te speel en te deel met die mense. Wat ek nog as agterkom het as ek voor mense moet praat, is dit ek is baie nervous, maar as ek vir die mense soos my instrument, my dwarsfluit moet speel, is ek glad nie nervous nie. Ek geniet dit baie en dit was vir my baie lekker geweest en ek dink dit is 'n baie lekker opportunity as ek dit kan sê. Wat is jou ervaring met die instrumente wat jy speel en hoekom speel jy daai spesifieke instrumente? Wat beteken dit vir jou as jong dame? Wat beteken dit vir jou as mens? Dit is my lekker om die perkussie te speel, want ek het nog nooit dit gedoen nie. Dis my eerste keer dat ek nou voor mense in Engeland dit ook opgetree het. Dis my lekker om soos die drum te speel, want dit bring iets anders aan die musiek. Ook die xylofoon bring iets verskriklik anders. Dit het so mooi suiwer en rond die stuk mooi af. En wat my lekker is van die drum is, dit is nie hierdie doef drum wat soos die musiek oorvat en als nie. Dit is net so mooi agtergrond ook. Baie dankie. We're going back to Akona and we're asking the question, Akona, there was specific mention during the program that you haven't been playing cello for so long, but you play quite well and good. Can you give us a little bit more insight into that? What is your tip? What is your tip for other musicians? And also, what do you believe you bring to the music community and also to the world in large? Okay, so yes, I've been playing for almost 2 years. And the reason why I play so well, I guess, is because of the practice time that I put in. And so I thank God that I do have free time to practice. So my advice or tips would be to prioritize what you want. So if you want to play a musical instrument, you need to prioritize that and put time into it. If you want to, whatever it is that you want to do, if you prioritize it and put in the time and put in the effort, then you'll be successful. But also just the grace of God, because it's also the gift from God that He's given me, and the blessing to be able to afford an instrument, afford lessons for the instrument, and have the time to practice the instrument. I love that, Akona. I love your focus there on the grace and talents that God gives you to be able, and how He empowers you to be able to do this as your ministry and as your talent. Terug na Juffrou Gous. Juffrou Gous, ek wil graag net by u hoor. Wat lê voor in die pad? Wat vorentoe op die agenda as doelstellings en volgende gebeurtenisse? En wat is volgende vir Crescendos of Praise? Hierdie maand rus ons. En na hierdie maand, glo ek, gaan julle weer die instrumente wil optel. So wat lê voort vir die klanke van Crescendo of Praise? Dit uitnodigings. So ons gaan nou werk aan daardie uitnodigings om mooi musiek reg te kry vir dit. En net vinnig, hoe kan mense julle uitnooi en met julle kontak maak? Hulle kan Crescendos of Praise e-pos, ons het e-posadres en hulle kan ook maar net bel. Ons sal hulle in verbinding bring met ons groepsekretarisse en sy doen die reëlings vir ons. Our email address is crescendosofpraise@gmail.com. crescendosofpraise@gmail.com. Ek praat met Marie van Sail hierso. Sy het nou net die program gekyk, Crescendos of Praise se viering van hulle eerste bestaansjaar en ons wil net 'n bietjie eerste indrukke hoor. Hoe was dit? Wat is u gevoelens en hoe het u dit ondervind? Ek het dit baie geniet. Dit was so rustig en strelend en van daai lied Blessed Be the Ties That Bind was vir my so mooi, want dit is mos wat ons moet doen, ons moet hande vashou. Nee, ek het dit baie geniet en volgende jaar kom ek weer. Ek wou nou net vra, is daar weer 'n keer vir u? Definitief as ek nog lewe. Baie dankie dat u daardie eerste indrukke met ons gedeel het.
Ons gesels nou met Kobus en ons wil net by hom uitvind, hoe het hy hierdie eerste bestaansjaarviering van Crescendos of Praise ondervind? Kobus, die mikrofoon is joune. Wel, ek moet sê, dit was baie inspirerend. En om te sien hoe verskeie mense uit verskeie ouderdomme en musiek, jy weet, kan saamvat en 'n groep so kan saam gel om so goed saam te klink is fantasties. En natuurlik om te sien hoe talentvol almal is, nee. Daar is meer as een instrument op 'n persoon, dit is fantasties. Maar ek dink ek is die meeste beïndruk met hulle harte, want jy kon duidelik sien dat hulle jy weet, hulle het oorgegee aan die Here. Hulle het oorgegee aan die Heilige Gees en hy lei hulle daarin. So vir my was dit 'n geweldige seëning. Fantasties, en sal u weer kom luister na 'n volgende opvoering? Ja, beslis, absoluut. Fantasties, Kobus, baie dankie. Baie dankie. Ons praat hier met Tenis van Tonder en ons wil ook net by hom hoor. Hoe het hy hierdie eerste bestaansjaarsvieringe van Crescendos of Praise ondervind? En ja, wat is die gevoelens? Was uit die hoogste hemel uit gewees. En wat ek nog meer kon gesê het, weet, die viole, weet, was fantasties gewees, die basgitaar was mooi gewees, die dromme was mooi gewees, die klavier was mooi gewees, en ek moet vooral sê, weet, vir die tannie, weet, wat vir ons kom uitnooi het, weet, ek wil sê baie dankie, ons het dit so baie gedien, ek gaan weer kom, ek beloof hoor, maar ek gaan horde mense saambring, en ek beloof dit. Fantasties, sê vir my, ek weet, 'n mens kan seker nie sê 'n gunsteling instrument of so nie, maar is daar 'n gunsteling en was daar 'n gunsteling vanaand gewees? O ja, ek hou baie, weet by die samekoms, weet, almal was my gunsteling gewees, want almal het gestraal, weet, en dit was fantasties, joh, dit was herlewend gewees, hoor, en ek het daai ingelou, veral toe klaar was, ons hande geklap, weet, ek amper trane in my oë gekry, was lekker gewees. So daar was regtig nie 'n gunsteling nie, almal was u gunsteling. Baie dankie. Is 'n plesier, ons maak weer so. I really enjoyed it. I thought it was an amazing program. I enjoyed the variety. I loved the Mr. and Mrs. Cat in the middle. Bit of light-hearted, well, it wasn't really music, but it was fun. If I could say what it lacked is maybe a song for the kiddies or something for the children, because obviously I am very into children's ministry, so that's the only constructive criticism I could say is they must include a children's song, because it would be good to see more kids in the audience. Dit was nou regtig spesiaal en dit het my grootste verwagtinge oortref. Ek het nie al die lede van die wat mens dit ensemble, ja. Ek het hulle nie almal al ontmoet nie. So dit was nou vir my lekker om te sien hoe hulle almal saam as 'n groep opvoer op die verhoog. Fantasties. Uitstekend. Dit was vir my baie lekker aand om by te woon. Ek het geweet ek ken al die lede bietjie voorheen en also hier en daar saam met hulle gesing en musiek gemaak en dit is vir ons lekker dat dit 'n bekendheid is, maar die items wat hulle vandag gespeel het is nie so bekend vir my nie. So dit was vir my lekker om nuwe klanke te hoor. Lekker om te sien hoe die lede nuwe instrumente al meer bemeester het, want hulle het sommige van die instrumente onlangs eers opgeneem. Hulle is regtig baie talentvolle mense. Die vers, alles net 4, gaan nou 5 wees, maar die 4 het soveel diverse talent dat die program nie eentonig raak in terme van die klanke wat jy hoor nie, want hulle kan per persoon afwissel met 'n nuwe klank vir jou bring. Ek het dit baie geniet, hulle harte is altyd gerig en dankbaarheid aan die Here en dit kan jy ook in hulle musiek sien en in hulle gesigte terwyl hulle speel. En die kwaliteit aand is lieflik want hulle is, jy weet, kunsinnige mense neig om 'n bietjie soms geassosieer te word met om bietjie loskop te wees, maar sodra jy na klassieke musiek beweeg, dan is dit mense wat baie gedetailleerd is en baie spesifiek is oor hoe dinge gedoen moet word en jy kan sien hoeveel detail en hoeveel van hulle hart en passie het hulle in alles gesit, tot hierdie tafels wat ons moet sien. En die mense kuier nou lekker, want dit is baie deeglik gereël en is netjies en is mooi, die blomme was pragtig. So ek vir hulle 10 uit 10 vir die aand. Kom met jy, Ina? Omdat ek
omdat ek iemand die gehad het wat ek geken het, wat my klavierjuffrou was, en omdat ek al graag al gesien het speel het. Okay, wie is dit? Juffrou Gous. Wat het jy die meeste geniet? Hier om in die saal te eet. Met 'n konsert. Dit is eintlik wonderlik, want musiek is 'n baie neutrale manier om mense se harte te bereik. Daar's baie skeidsmure wat die wêreld en die lewe optrek en baie bevooroordelings en goeters wat mense net in kampe plaas, en musiek is so neutraal. Dit is 'n ding wat direk met jou hart praat, en dit transcendeer al die mensgemaakte skeidings wat ons oprig. So ek glo vanmiddag was 'n groot seën, en as 'n mens kom en jou hart oopstel, dan word jy, en dis eintlik terapie, musiek is terapie. En ek dink dat baie van ons raak te vasgevang in musiek, en die musiek wat ons hoor is amper meer 'n geraas. Dit is nie, daar's nie 'n boodskap nie. En as jy iemand kry wat musiek lewer, en jy weet dit kom in die hart, en die woorde is daar tot stigting van God en die koninkryk en van die mensdom, dan doen dit iets aan jou, dis opbouend. So dit was regtig 'n vreugde vanmiddag. Dit is my baie lekker geweest om te sien hoe mense, verskillende musiekante, verskillende talente so met tyd saamkom en net lekker mooi saam musiek kan maak tot eer van die Here. Dit is lekker om na te luister. I wanted to cry, it was so beautiful. I thought the program was wonderful, that they chose songs that would suit everybody, and it was very well organised. Thank you. Kyk, dit was baie, dis 'n dinamiese ding. Ek vind dit regtig dinamies, en hulle self, jy weet as ons nou na die geskiedenis kyk wat hulle nou natuurlik blootgestel het daar op die skerm. Hoe hulle by mekaar gekom het. Ek vind dis 'n storie vir nog 'n storie, vir 'n ander tyd. Maar die musiek self was lieflik. En die feit dat hulle so veelsidig is en verskillende instrumente kan speel en so aan. En met sulke ek sê met sulke professionele bekwaamheid daai instrumente te kan hanteer is regtig dinamies geweest vir my. So ek geniet dit, ek sal graag as hulle weer so optrede het, sal ek graag weer kom. Dit was baie netjies, dit was nice geweest. Ek dink dit was werklik baie indrukwekkend, en dit was wonderlik vir die gees opgelig om na die wonderlike musiek te luister. En die mense hier is absoluut wonderlike lewende mense. Ek wil ook net seker dit baie geniet. Dit was 'n wonderlike seën geweest, en ek het myself verbeel hoe moet dit wees as mens in die hemel is en jy die hemelkoepel om jou, om daai klank wat so mooi is. As dit vasgevang kan word, en as jy nog meer deel kan word. Dit was vir my 'n baie mooi belewenis. Dankie. Is it good? I should start with testing, 1, 2. Okay, you can go. The show was brilliant. The music was excellent. The choice of songs was lovely. My only complaint is that the show was too short. An hour was not enough. It was not enough because each one of the artists have various talents, more talents, and we only got to showcase just one. For example, the gentleman was playing a guitar, a bass guitar, and a violin, and so you know, we needed more time so that we can explore. The lady was playing the organ and the piano. I mean, we needed more time to explore their talents and their musical. I mean, I promise you, they only chose just 5, 7, 10 of their songs, whereas they have around 60 songs. So that's my complaint. They should have given it a bit more time. Thank you. Wel, daar het julle dit, vriende, familie, kollegas wat luister na die klanke van Adventiste Radio Pretoria. Ons het so eerste indrukke sessie gehad met Crescendos of Praise vir hulle eerste bestaansjaarsvieringe, en hulle gaan nog vorentoe vir julle pragtige musiek op die verhoog bring van verskeie kerke en seker ook ander aangeleenthede wat julle te beurt val, of wat julle aangebied word of waar julle betrokke kan wees. En daar het julle die e-pos gekry, kontak hulle en nooi hulle uit om ook te kom speel by julle kerk of by julle aangeleentheid. Baie dankie julle, en mag julle geseënd wees, en mag die Here julle bediening vorentoe vat, soos wat hy julle stap vir stap lei. Weer eens baie dankie.